So 13, 14 jaar terug kom my beste vriend na my toe en sê vir my, hoorie ou, ons moet begin voorbereiding doen, want hier is die rede, daar is die rede, hier is die data, hier is die logistiek en statistieke, bla bla bla. Toe dog ek nou, wat die hel, hoekom wil jy ons moet dit doen? Is jy paranoïes, is jy bang vir iets, het iemand jou iets vertel? En nadat ek gekyk het na die data en na die informasie, toe kon ek vir myself besluit, maar daar is definitief, ek wil net shortcut vat hier so, 4x4, nee? Ja, 4x4. Dan, toe besluit ek vir myself, maar hoorie, wat hy sê is eintlik die waarheid en dit maak 100% sin. So, toe begin ons maar so 'n bietjie hier en daar iets koop, hier en daar iets wegsit. Net kort daarna, toe bring hy 'n DVD daar na my toe. Toe is dit die DVD van Gustav Miller, die stigter van die Suidlanders. En na al die informasie wat hy gegee het, weer eens politici, statistieke, profesie, en, dit is nog DVD 1 gewees van hom. Toe kan jy natuurlik na jou eie analise besluit, ek hoorie, hierdie situasie, hierdie en so is waar dit maak sin, ons begin voorberei. En so deur die jare, 'n pak pap hierso, 'n bietjie iets daar, 'n radio vir dit, weet bietjies hier daar. Daar was nie regtig baie mense op daai stadium wat groot was in hierdie hele ding en so daar was nie al die informasienetwerk wat jy wat ons probeer doen vandag om mense te help nie. Jy weet die hele preppers groep in Suid-Afrika in 2007, 2008 was nie regtig bekend en groot gewees nie. So al die jare waarsku ons vir mense, ouens, hierdie en hierdie is die rede, hierdie en daai is die situasie. Nee man, jy reis jou gat. Skies, toe learner drivers. Waarsku ons vir mense, familie, vriende, geliefdes, hoorie ouens, so en so, julle moet begin voorraad met mekaar maak, julle moet begin prep, julle moet begin dit doen. Ons het elke keer gevra, ag man, hoe vir wat? Julle is paranoïes, julle is onintelligent, julle is bang vir alles, julle wil weghardloop, julle wil dit, julle wil dat. Kom 2010, oom Eugene ter Blanche se begrafnis. Party mense is paranoïes, party mense is bang. Toe kon dan net weer eens nog bewyse sien hoekom die politiese agenda weer eens reg bewys word en wat daar aangaan. As jy nou hier 'n bietjie kyk. Kom 2013 met die glaskas begrafnis en natuurlik ook mense wat daar begin wakker skrik het as gevolg van profesie en al daai mense wat Prieska toe gery het. Ons het by mekaar gekom by ons daai tyd se provinsiale leier, groepleier se huis. Die buddy systeem daar, by mekaar gekom, die storie gekyk, waantjies reg, alles reg gelaai. Alles was in plek. Wat het nou? O hel. Ek praat so, kykie waar ek ry nie. Kom 2020 met die begin van hierdie gogga, toe begin mense so 'n bietjie en toe die Grendeltydperk, toe die lockdown aangekondig word, het baie mense ook alles gelos en gery. Baie mense het gaan stres baie, want toe kom hulle agter maar hoor hierso. Toe begin mense 'n bietjie wakker skrik en so. Toe kom Julie 2021 KwaZulu-Natal. En net so is daar grootmaat geloot, gedat, politiese skerings, politiese dit en dat, mense skrik wakker en dinge gebeur, winkelsentrums en natuurlik strategies word plekke gebrand en gevat en mense moes vir rye en gaan staan vir kos en vir voorraad. Toe begin daar boodskappe deurkom. Kry julle lekker.
Julle het ons gewaarsku, julle geniet dit seker nou, nee. Om daai te antwoord, nee, ons geniet dit nie, want ons mense staan in honger, in rye en wag vir kos. Ons gee om vir ons mense en ons volk, dit is nie vir ons lekker nie. Jy sien die punt is, 13 jaar terug toe waarsku ons mense, dinge gaan gebeur. Gustav Miller maak video's, hier is die statistieke, hier is die data, dinge gaan gebeur. En elke keer word dit reg bewys, daar word natuurlik wolf gespeel, van die teenkant af. Maar elke keer wat 'n ding gebeur en dinge val nie heeltemal so ver as wat dit gaan nie, is dit 'n les, dis 'n oefening. Hoeveel meer bewyse, waar gaan ek nog hierdie kant, het mense nodig, dat julle moet begin voorraad by mekaar trek? Julie, KwaZulu-Natal 21, was die laaste lyn in die sand. Jy moes eintlik al lank al reg gewees het, maar hoeveel bewyse het jy nog nodig, dat die ekonomie net so kan val? Jy kan net so in 'n ry gaan staan vir kos en honger ly. Nou, daar was kosvoorraad ingery van ander state langs Natal af, om hierdie mense te gaan help. Veronderstel jouself, daai klomp mense, het almal golfballe en golfstokke gehad by hulle, en hulle het ysterstokke by hulle gehad, wat jy in die tuin gebruik. Die polisie het skaars daai mense, wat goedgesind was, onder bedwing gebring. Hulle moes paar dae later eers die weermag instuur, vir stabiliteit, en mense moes uit hulle eie buurte uit, beskerm en verdedig, weer eens teen ongewapende mense, die mense wat nie golfstokke en golfballe het nie. Veronderstel jouself grootskaals, al die ouens het golfstokke en ysterstokke by hulle, en het gebeur in elke staat, Weskaap, Noord-Kaap, Transvaal, Vrystaat, Natal. Veronderstel die hele Julie 21 scenario, was die hele land vol gewees georgestreer. En daar was nie 'n manier om kos in te voer van die ander state af nie. Wat dan? Dan moes die hele land se mense in 'n ry gaan staan. En kom ons veronderstel, ek sê nie gaan nie, veronderstel die scenario 'n bietjie verder, weer eens, waar die produksie, of die voedselse produksielyne, naamlik die plase en die platteland ook afgebreek word, sou dit vir wat ook al rede wees, so sabotasie, energie, infrastruktuur, wat ook al dit wees. En daai plekke, waar die voedsel vandaan kom en geproduseer word, is nie meer daar nie. So nou brand hulle winkels af, byvoorbeeld nou, soos wat gebeur het, en die plase, en niemand het kos nie, niemand kan ergens van kos vandaan kry nie. Wat gaan jy doen? Wil jy in 'n ry gaan staan ook, vir hoe lank? En gaan kosies vra, en 'n kans om jou trolley vol te maak? Mense, hoeveel bewyse is daar nog nodig, dat voorbereiding essensiaal is? Nie almal kan dit bekostig nie, nie almal kan groot voorraad nie, maar die wat kan en in staat is, as jy teen Desember, nou is ons in elk geval 'n verkiesing op pad, mooi Camel Land Rover, as jy teen Desember nie voorraad by mekaar gemaak het nie, en 'n situasie is in daai scenario, gaan jy met jou vinger in dinge sit en is jou eie skuld. As jy nie na al die bewyse nog steeds wat nou al gegee is deur die jare nie, nog steeds nie begin voorberei nie, moet jy maar suffer wanneer die tyd kom, dan is dit jou eie skuld. Ja, ek verstaan gemeenskap, community is belangrik, maar jy gaan voorbereid en onvoorbereid gaan jy skei. Daar is nie 'n manier wat onvoorbereid is gaan teer op die wat voorbereid nie. Daar is nie meer bewyse nog nodig nie. Kry julle dinge in orde, rook 'n bietjie minder sigarette en koop 'n pak pap. Gaan een keer minder Spur toe en kry 'n radio. Natuurlik, gaan kyk na die vorige video's. Die eerste video op die kanaal is hoekom moet jy voorberei? Gaan kyk na die analise daarso. Tweede ene, hoe en waar begin ek met voorbereiding? As jy nou begin wakker skrik het, as jy een van daai mense was wat gaan stres baie het toe hierdie gogga ding begin het laas jaar, of nou na Natal se storie, dan gaan kyk na video 2, hoe en waar begin jy met voorbereiding? Dalk help dit jou. Eerder te laat as nooit, né? Maar ja,
Ouens, daar is nie meer bewyse nog nodig nie. Daar is genoeg bewyse vir elke ou om te verstaan en hoekom moet jy begin voorbereiding doen. Raak betrokke by wat ook al plan of groep jy vind is aan toepassing tot jou. Begin petrol aan mekaar maak, want petrol is baie belangrik, want so 'n hele groot scenario gebeur en daar is nog 'n plek wat veilig is waar jy kan voedsel produseer. Moet jy kan ry tot daar. Anders moet jy vir jou 'n goeie stel skoene koop en jy gaan loop soontoe. Natuurlik afhangende, of natuurlik as jy die vastaan prinsip het, moet jy kan rondry in jou buurt en kan mobiel wees heen en weer in jou area of in jou dorp om te kan verdedig en te bystaan daar. So jy kort brandstof in jou voertuig of extra in jou garage. Dit is maar net, dis die belangrikste item van voorbereiding is petrol. Dis hoe lank bewys. Bosnië, Somalië, al die ander plekke. Dit is maar net, dit is wat is. En tweede is 'n radio, want as die kommunikasienetwerk af is en jy wil kom tot 'n plek of met mense wat kom tot 'n plek wat veilig is, met mense wil kommunikeer en die selfoon werk, dan moet jy met 'n radio kan kommunikeer. So radio is net so belangrik. Gaan kyk na die video, die 13 belangrike items van voorbereiding. Hy is daar, ek dink dis die 3de of die 4de video. Julle sal daar kan informasie kry wat mag help. Mense, daar is nie meer 'n argument van moet ek of moet ek nie. As jy nie wil voorberei nie, moet jy maar suffer eendag. As jy wil voorberei en wil leer, kommunikeer met mense. Daar's baie preppersgroepe nou. Die hele stelsel het gegroei. Dit is nou 'n daaglikse leefstyl van mense om bymekaar te maak. Dis was dit soos wat dit was in die ou dae. Niks het verander regtig nie. Nie die tyd het. Mense het net leier geword. Raak betrokke waar ook al jy wil. Begin voorbereiding doen, kry vir jou items wat gaan noodsaaklik wees om jou lewe makliker te maak vorentoe. Gesels in die comment section wat is nog belangrik of hoekom moet jy voorberei of vertel vir ons hoekom het jy begin voorberei? Wat het jou oortuig? Wat natuurlik wat die bewyse is wat belangrik is om moet julle voorberei. Ek sien julle in die volgende video mense. Ek groet julle. Totsiens en mooi bly. Kyk mooi na julleself. Bye bye.